tandarts toe. Ons gaan eers 'n bietjie die tram ry so vir 'n halfuur, so vir julle 'n bietjie afneem. Hoe lyk dit hier so rond? Dan die tram en dan uit te kom. Die tram afgeklim, ons loop nou is so 300 meter na die tandarts toe. So, ek kyk hoeveel ek kan afneem oor die price en die goedes. Wish me luck as I wave you goodbye. Ons is nou hier so by Implantatus Dental Kliniek. Dankie vir die saamkuier. Ek hoop julle weet waar om 'n tandarts nou in Krakof te kry. My een tand gaan getrek word, die ander een kan hulle miskien red. So 'n bietjie goeie nuus, bietjie slegte nuus. Lekker dag vir julle en groete uit Pole.